4, 3, wees jou, ek het nuwe brille nodig, dit is op pad. Ek het nou gelees Hebreërs 4 en hier staan Hebreërs 3. En voordat ek my brille opgestaan en opgesit het, was dit Hebreërs 4 en toe ek nou my brille opsit, sien ek is Hebreërs 3. Die nuwe brille is op pad, ons was daar, hulle, ons sal het seker kry en dan sal ek mooi sien, dan kan ek julle ook mooier sien. Hy sê vers 1, sê hy daarom geliefde heilige broeders, deelgenote van die hemelse roeping. En ek, dit is waar ons verlede week so bietjie gekuier het. Let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis, Jesus Christus, wat getrou was aan hom wat hom aangestel het, net soos Moses ook in sy hele huis. Want hy is meer heerlikheid waardig geag as Moses, naarmate hy by die huis gebou het, meer eer het as die huis. Want elke huis word deur iemand gebou, maar hy wat alle dinge gebou het, is God. Kom, ek stop nie daar vir ek oom. Baie keer, as ek vroeg oggend, as ek nou besig is in my kantoor, en nou, die son het nou nog nie uit nie, dan stap ek baie keer buiten toe, vooral nou die laaste rukkie, dat het so lekker warm was, en kan jy, sonder om koud te kry, buiten gaan staan, en dan kyk ek bietjie in die hemel op, en Bania het nou nog, die Psalm 139 gekwoteer, en dit het te doen met die liggaam, hoe fantastisch ons aan mekaar gesit is. Hy ken jou ingang, hy ken jou uitgang, hy weet alles van jou. Hierdie grote God, as jy dan buiten toe gaan, en jy kyk in die hemel op, en jy sien al die sterre, en jy besef hoe groot God is, want hy is groter as dit wat jy sien. En toch is hy klein genoeg om in jou en my te woon. Hy het alles geskaap, hy het alles gemaakt. Hy het jou en my gemaakt. Hy het die huis gebouw. Hy het alle dinge gebouw het, is God. En Moses was wel getrouw in sy hele huis as 'n dienaar, om te getuig van wat nog gespreek sou word, maar Christus as seun oor sy huis. En ons is sy huis, as ons net die vrymoedigheid en die roem van die hoop tot die einde toe onwrikbaar vasthou. Ons het gesien dat Moses hooggeag was onder die Joodse volk, en die skrywer van die Hebreërs bring die vergelyking tussen Moses en Jesus. Hy sê, let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis, Christus Jesus, wat getrou was aan hom wat hom aangestel het, net soos Moses ook in sy hele huis. Beide van Moses en Jesus was getrou, maar dan kom die verskil. Moses as 'n dienskneg en Jesus as seun. Groot verskil. Ek wil vir 'n oomblik teruggaan na die benaming Jesus Christus of Christus Jesus in vers 1. Die hoëpriester van ons belydenis Christus Jesus. Hierdie is 'n vertaling van die Hebreëse woord Messias wat beteken gesalfde. En Woes bring vir my die volgende bietjie na vore. Hy sê, but the name Messiah has a definite content of meaning, even though it is but the transliteration of the Hebrew word. En dan kom hy en hy sê iets interessant. Hy sê, it refers to the anointed king of Israel. In that sense, it is used here. Met ander woorde, wat ons, wanneer ons die gedeelte lees, let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis, koning van die Jode, koning van die heelal, koning van alle konings. Dit is die betekenis daar. Wat getrou was, ons sien hier, hy sê, wat getrou was. Nou, dit is hoekom ek altyd gaan krap by Woest en Barclay en David Gutschik, want wanneer ons net lees, dan mis ons sekere ding. Hy sê, wat getrou was, met ander woorde, as ons dit dan in die Afrikaanse taal moet sê, dan is dit verby. Maar dis nie wat die oorspronklike betekenis is nie. Hy sê, the present tense is used in the Greek text, not the past. It is, who is faithful. Jesus was nie net getrou nie, hy is nog al die tyd getrou en hy sal al die tyd getrou wees tot die einde. Hy kan nie ontrou wees. Hy kan nie, hy is nie mens dat hy
sal terugdeins vir omstandighede. Vanoggend was dit vir my so duidelik toe ek die stemboodskap gedoen het dat daar so baie mense wat geïntimideer word deur die omstandighede waarin hulle verkeer. En die omstandighede is eintlik 'n geleentheid vir jou en my om 'n oorwinning te bewerkstellig in Christus Jesus. Ek onthou die gedeelte toe Jesus aan die kruis daar was, ek het 'n gedig gelees wat geskryf deur 'n ou en dit het daarop neergekom, hy is aan die kruis en hy het gesterwe en laaste toe dit alles verby was, het hy eintlik verklaar, toe hy sê ek dit is volbring, het hy eintlik gesê ek het oorwin. Dit wat gelyk het vir die wêreld asof hulle oorwinning het, is eintlik 'n oorwinning vir jou en my. Nou met ander woorde, hy sê it is a general designation of inherent character. Thus, Messiah is faithful as he always has been faithful. He is compared to Moses, who was the highest example of human fidelity known to the Jewish readers of this epistle. God himself bears testimony to the fidelity of his servant Moses in the words in Numbers. Ons gaan nou daarna kyk. Maar Moses was gereken as die, toe die ryk man sy oë oopmaak in die dode ryk, en hy sien vir Lazarus aan die boesem van Abraham. Toe sê hy, nadat hy 'n paar keer gevra het, stuur vir Lazarus, nog al het hy gedink hy's 'n dienskneg, maar hy sê stuur vir Lazarus en Abraham sê, ons kan nie oorgaan na julle toe nie, julle kan nie oorkom na ons toe nie. En toe sê hy, maar stuur dan om op dat hy my broeders kan gaan waarsku. En wat was Abraham se antwoord? Hulle het Moses en die profete. Hulle het Moses en die profete. Met ander woorde, Moses was hoog geag en Numeri 17 vers 7 sê, so is dit nie met my knegg Moses nie. In my hele huis is hy getrou. Dan kom ons by vers 3 in Hebreërs. Want hy is meer heerlikheid waardig geag as Moses, na mate hy by die huis gebou het, meer eer het as die huis. Want elke huis word deur iemand gebou, maar hy wat alle dinge gebou het, is God. En David Gutsik sê, praat van Moses, hy sê, Moses received much glory from God. This is seen in his shining face after spending time with God. Onthou, toe die Israeliete uitgekom het, en hulle kom by die berg, en God het vir Moses gesê, kom op hierheen, en Moses het opgegaan, en God het vir hom die, wat ons nou ken as die 10 gebooie gegee, die tafels, die kliptafels, en toe hy afkom, in Exodus 34, in vers 29 sê, en toe Moses van die berg sien hy afdaal, die twee tafels van die getuienis was in die hand van Moses, toe hy van die berg afdaal, het Moses nie geweet dat die vel van sy gesig blink, omdat hy met hom gespreek het. En toe Aaron en al die kinders van Israel Moses sien, het die vel van sy gesig geblink, daarom was hulle bevrees om naby hom te kom. Wanneer iemand regtig, en ek dink vandag is dit nog al die tyd so, ek dink as ons werklik in daardie intimiteit met God kan wees, ek sal nie sê ons gesig sal blink soos Moses nie, maar mense sal weet, jy was in die teenwoordigheid van God gewees. Jou hele, want hy vul jou, hy maak jou vol, hy doen iets aan jou, en jou optrede in die samelewing is anders. David het getuig van die ouetjie wat afgesterf het, sy vrou. Hoe die Heilige Gees met haar gewerk het en die ouetjie kom gesien. Hy het gesê, ek weet dat sy Heilige Gees. Hoekom? Ek kan dit sien in die verskil wat hoe my vrou optreed. Ek wil vir jou sê, as die Heilige Gees met jou begin werk, gaan mense kan sien. God is besig om met jou te werk. Want jy word verander van heerlikheid tot heerlikheid, sê die skrif.
En dan kom ons vers 31, maar Moses het hulle geroep en Aaron en al die oversters in die vergadering het na hom teruggekom en Moses het met hulle gespreek. En daarna het al die kinders van Israel nader gekom en hy het hulle alles beveel wat die Here met hom gespreek het op die berg Sinai. En toe Moses klaar met hulle gespreek het, het hy een sluier oor sy gesig getrek. Maar as Moses voor die aangesig van die Here kom om met hom te spreek, neem hy die sluier weg. Totdat hy uitgaan, as hy dan uitgaan en aan die kinders van Israel meedeel wat hom beveel is, sien die kinders van Israel die gesig van Moses, dat die vel van Moses sy gesig blink, daarop trek Moses dan weer die sluier oor sy gesig, totdat hy ingaan om met hom te spreek. Dieselfde word vir ons gegee in Numeri 16, ek gaan nou nie daarop ingaan nie. Moses received much glory from this is when spending time with God. He received much glory from God when in his justification before Miriam and Aaron, before the sons of Korah. Numbers 12 verse 6. And he said, hear now my words. If there is a prophet, now this is God speaking. Hear now my words. If there is a prophet among you, I, Jehovah, will make myself known to him in a vision, and I will speak to him in a dream. God says, if there is a prophet among you, I will make myself known to him, and I will speak to him in a dream. But then he says, not so. My servant Moses, he is faithful in all my house. I will speak with him mouth to mouth, even clearly and not in dark speeches. And he shall behold the likeness of Jehovah. When then were you not afraid to speak against my servant Moses? Met ander woorde, God kom hier so en hy sê, as daar een profeet is, onder julle, een werklike profeet, ek sal met hom praat. Maar met Moses praat ek van aangesig tot aangesig. Wat een voorreg. En weet jy wat? Moses het nie vir Jesus geken. Maar ek en jy, juist kom die skrywer van die Hebreë en hy sê vir jou en vir my, Moses was een wonderlike man. Moses was by God baie in tel gewees, as ek het so kan stel. Hy sê, maar Jesus is meer as Moses. Jesus geef vir jou, eenvoudige mens, minder as een profeet, minder as een apostel, minder as Moses, gee hy direkte toegang tot God die Vader. Want hy kom en hy sê, alles wat julle die Vader vra in my naam, sal hy vir julle gee. Wow! Ek is nie Moses nie. Maar weet jy wat, ek het groter vrymoedigheid as wat Moses gehad. Ek het nie nodig om al die rituele deur te gaan, om by God uit te kom. Ek kan na God die Vader toe gaan en sê, Vader, ek kom na u toe vanmôre in die wonderlike naam van Jesus Christus, die een wat aan die kruis vir my gesterf het, wat gesterf het en opgestaan het uit die dode en sit aan die regterhand. Boos sê die volgende, hy sê, but now, having prepared the ground, the writer comes out boldly with the assertion that the Messiah was counted more worthy of more glory than Moses on the basis and of measured by the principle that the one who builds a house has more honor than the house. Messiah built the house of Israel. Moses is a member of that house. Since the Messiah has more honor than the house of Israel, it follows that he is worthy of more honor than Moses. For Moses is a member of the house of Israel. But the Messiah built the house of Israel. Maar dan kom hy verder. En hy sê, since the Messiah is better than Moses, the testament which he inaugurated must be better than the one Moses was instrumental in bringing in. And for the reason that a superior workman turns out a superior product. Wat sê vir jou en vir my? Hy sê, Moses het die ou testament gebring. Die wet. Moses het die wet gebring, maar Jesus, die testament wat hy vir jou en my bring, is beter as die ouwe. Dit gee vir ons soveel voorregte, en ongelukkig mis ons
baie van daai voorregte omdat ons nie regtig onsself toewy in die woord van die Here nie. David Gutschik sê, "The ancient rabbis considered Moses to be the greatest man ever, greater than the angels. The writer to the Hebrews does nothing to criticize Moses." Nee, hy sê, "He only looks to properly exalt Jesus." Hy sê, die mense van Israel, die rabbis en daai, het Moses hoog geag. God het hom hoog geag. Maar Jesus is hoër as dit alles. Amen. Vers 5 van Hebreërs 3. En Moses was wel getrou in sy hele huis as 'n dienaar, om te getuig van wat nog gespreek sou word, maar Christus as seun oor sy huis. En ons is sy huis, as ons net die vrymoedigheid en die roem van die hoop tot die einde te onwrikbaar vashou. Kom ons fokus 'n bietjie op daardie woord, as 'n dienaar. Nou, baie van julle sal weet dat Paulus praat van ons as dienaars, en dan gebruik hy die Griekse woord, doulos. Hier in die baai was, in die hawe, was daar op 'n stadium 'n skip met die naam van die doulos. Dit beteken, in Engels it's a bond slave. And Paul talks about us as being bond slaves of Christ. Maar hier is nie die woord doulos gebruik. Hier is 'n ander woord gebruik. Die woord gebruik vir dienaar is baie belangrik. Hy sê, dit is die woord therapon. En wat beteken dit? En Woest het dit vir my baie beter uiteengesit as wat ek het ooit kon doen. There is an ethical character attached to the word. It speaks of service, of an affectionate nature, and of a hearty character performed with care and fidelity. Therapon speaks of service that is of a nobler and a freer character than that of doulos. The verb is used of the physician, of the physician's care of the sick. Met ander woorde, Moses was wel getrou. Hy was 'n dienaar. Julle as 'n dienaar om te, met ander woorde, Moses het daardie gesindheid gehad, sy karakter was die van om te gee. Wat het Moses gedoen toe God Israel wil uitwis? Hy het vir Israel uitgetrek gesê, "Stuur my dan, vat my dan weg, maar moenie die volk iets aandoen." Maar nou kom ons by, Moses se getrouheid word bevestig in die dinge wat God tot hom gespreek het. Beide Moses en Jesus was getrou in hulle onderskeie posisies en in hulle roeping. Maar Jesus as die Messias se posisie is hoër as die van Moses as 'n dienskneg. En sy uitdagings as seun en as hoëpriester was meer as wat Moses aan onderworpe was. Hy het 'n groter verantwoordelikheid gehad, want Jesus se verantwoordelikheid was nie net beperk tot Israel. In Johannes 17 het ons gesien dat Jesus bid en hy gaan deur. En dan sê hy, "Ek bid nie net vir my mense, my apostels, my disippels nie, maar ek bid vir elkeen wat deur hulle woord tot my sal kom." Dit sluit jou en my in. Jesus, die Bybel sê vir my, Johannes 3 vers 16, daai bekende vers, "Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het." Die wêreld is nie net Israel, die wêreld sluit jou en my in. En ek sal dit maar saggies sê, ek sluit vir Zuma ook in. Ek sluit almal in. David Gutschik sê, en hierdie is belangrik, luister hierna, hy sê, "True commitment to Jesus is demonstrated over the long term, not just in an initial burst." En dan het die verskil. In die sin dat dit is nie net 'n oomblikse se oplewing wanneer jy die skrif hoor nie. Dit is 'n daardie oomblik van oplewing is goed en reg, maar dan moet jy aangaan en jouself, wat hy sê, commitment, true commitment, toewyding
Toewyding tot wat? Tot die woord. Paulus skryf, laat die woord van Christus ryklik in julle woon. Filippense 1 vers 3 sê Paulus, hy sê, ek dank my God elke maal as ek aan julle dink. En ek bid altyd in al my gebede vir julle almal met blydskap oor julle gemeenskap aan die evangelie van die eerste dag op tot nou toe. Omdat ek juist hierop hoop en vertrou dat hy wat 'n goeie werk in julle begin het, dit sal volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Paulus bid vir die Filippense en hy sê, dit wat God in julle begin het, ek bid dat hy sal, dit sal volëindig tot aan die einde, dat hy dit sal volbring tot aan die einde, maar jy en ek moet gewillig wees om toe te laat wat hy dit doen in ons lewe. Amen. Nou kom ons by daardie woordjie, hels. The word hels in verses 5 and 6 must be defined by the context in which it is found. The general application in all instances of its use in these verses is to the house of God. In the case of Moses, it was the house of God as related to Israel. In the case of Messiah, it was the house of God as related to the family of God in all ages. In the case of the we of verse 6, it is the house of God as related to the saints of this dispensation. As jy en ek. Ek denk net bietjie. Wat noem hulle die water? Hy sê, nou, onthou hy het gesê, hy praat daar in die gedeelte, hy sê, wacht dat ek nou recht kom by die begin, oor sy, en ons is sy huis, is ons die vrymoedigheid en die roem van die hoop tot die einde toe onbreekbaar vasthou. Ou Petrus skryf, in 1 Petrus 2 vers 4, sê, kom na hom toe, die lewende steen, wat deur die mense wel verwerp is, maar by God uitverkore en kosbaar is. En laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom om geestelike offers te bring wat aan God welgevallig is deur Jesus Christus. Nou,